'N Paar weke gelede het Dominee François tydens die kindermoment vertel van 'n bekende sokkerspeler wat 'n T-hemp gedra het met die woorde "I belong to Jesus". Daardie eenvoudige woorde het my laat dink: wat beteken dit regtig om te sê ek behoort aan Jesus? Hoe lyk iemand wat aan Jesus behoort? Hoe beïnvloed dit die manier waarop ons dink, leef, liefhet en met ander mense omgaan? Dis juis die vraag wat ons gedurende die komende week saam gaan ontdek. Van Maandag tot Saterdag gaan ons elke dag stil staan by 'n ander aspek van wat dit beteken om aan Jesus te behoort. Ons gaan saam ontdek my ware identiteit, liefde is die ware oorwinning, vry van skaamte, genade bo prestasie, ek bewys barmhartigheid, leef met deernis. Elke dagstukkie is kort, prakties en maklik om in jou dag in te pas. Ongeveer 1,5 minuut lank. My gebed is dat hierdie reeks jou sal help om opnuut te ontdek wie jy in Christus is en hoe wonderlik dit is om aan hom te behoort. Ek nooi jou uit om hierdie week elke dag in te skakel op NG Kerk Raslou se YouTube kanaal. Kom reis saam met ons. Kom ontdek saam met ons wat dit beteken om te kan sê ek behoort aan Jesus. Ons sien uit om die week saam met jou te deel.